Het is weer tijd voor die vierde Jukebox Tour en ek en my vriend Willem Botha gaan het draai in jou dorp kom maak. Ons kan nie wag om weer by julle uit te kom nie, so ons skop sommer dinge af op 31 juli in Mpumalanga, Middelburg by Hoërskool Kanonkop. Aha, lekker, en dan die eerste is dit Piet Retief se beurt. Ons gaan het draai kom maak by Hoërskool Piet Retief. Volgende het ons vir Kestel by Die Bank. Ja, julle het reg gehoor, Die Bank op 10 Augustus. En dan die 11de Augustus, Newcastle, kom draai ons by julle en die Factory Plaza. 15 Augustus is ons in Polokwane bij Laerskool Pietersburg. Aha, en dan is het baie lekker in my hometown, die 16 Augustus, Standerton en Laerskool Kalidaas. Kan nie wacht nie, maar eindelijk al wat jy hoef te doen is gaan net na ons sociale media platforms vir al die inlichting oor die vertoonings. Kry jou kaartjes en ons sien jou daar. En as jy vir my en Pieter by jou wil sien, by jou feestfunksie of dorp, enige iets, ons wil baie graag by jou kom kyk. Al wat jy hoef te doen is stuur 'n e-pos na info@coproductions.co.za en ons sien jou daar. Net zo.